Hi, baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van Psalms en ons is nou by les 11, die verlange na God in Sion. Die geheueteks is in Psalm 84 vers 3. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Psalm 84 vers 3. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir hierdie voorreg om nog 'n Bybelstudie te doen en dat U ons so seën met insig en wysheid. Ek vra dat U hierdie les ook op ons harte sal skryf sodat ons dit nooit sal vergeet nie. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weer eens dankie dat U ingeskakel het. Ons is by Dinsdag, die 12de Maart. Sion, tuiste van die nasies. In die begin vra die vraag, wat maak van Sion so 'n veels gesogte plek? Psalm 87 vers 1 en 2 lees soos volg. Van die kinders van Korag, 'n psalm, 'n lied. Sy grondvesting is op 'n heilig, op heilige berge. Die Here het die poorte van Sion lief, bo al die wonings van Jakob. Heerlike dinge word van U gesê, o stad van God, Sela. Psalm 87 is 'n lied wat Sion as God se uitverkore en geliefde stad vier. Dit is die berg waarop die tempel se fondasie gegooi is en waarop dit gebou is. Psalm 2 vers 6 sê, ek tog het my koning gesalf oor Sion, my heilige berg. In die eindtyd, sê die woord, sal Sion bokant die ander berge uittroon, 'n beeld wat toon dat die Here opperheerskappy oor die ganse aarde het. Jesaja 2 vers 2 sê, en aan die einde van die dag sal die berg van die huis van die Here vas staan op die top van die berge en die verhewe wees bo die heuwels en al die nasies sal daarin toestroom. Psalm 99 vers 2 sê, die Here is groot in Sion en verhewe is hy bo al die volke. Vers 1 van Psalm 87 verwys na die Sionsberg as heilige berge, wat meervoudig is, om die majesteit daarvan te beklemtoon. Soos in Psalm 133 vers 3, dit is soos die dou van Hermon, wat neerdal op die berge van Sion, want daar gebied die Here die seën, die lewe tot in ewigheid. God het die Sionspoort liewer as die wonings van Jakob. Psalm 87 vers 2 sê, die Here het die poorte van Sion lief, bo al die wonings van Jakob. Die psalmdigter sê ook, dat Sion voorrang bo al die ander historiese plekke van die byeenkoms in Israel, soos Silo en Bethel, geniet. Hierdie psalm bevestig dus, dat ware aanbidding van die lewende God in sy uitverkore plek en op sy voorgeskrewe manier moet wees. Vers 3 tot 7 lees soos volg. Heerlike dinge word van U gesê, o stad van God, Sela. Ek wil Raab en Babel vermeld onder hulle wat my ken. Kyk, Filistea en Tyrus saam met Kus, hierdie een is daar gebore. En van Sion sal gesê word, man vir man is daarin gebore. En hy, die Allerhoogste, hou dit in stand. Die Here sal tel, as hy die volke opskrywe, hierdie een is daar gebore, Sela. En die wat sing, sowel as die wat vrolik is, sê, al my fonteine is in jou. Die lesie vra, watter wonderlike dinge word van Sion gesê? Die glorierykheid van Sion trek alle nasies na die Here. Die grense van God se koninkryk word so vergroot, dat dit die hele wêreld insluit. Let op die feit, dat God nie die ander nasies as tweede rangse burgers beskou nie, maar eerder die uitbeelding van Joodse Sion as die geestelike geboorteplek van alle groepe wat die Here as hul verlosser aanvaar het. Die Psalm noem 3 keer dat die nasies in Sion gebore is, wat beteken dat die Here aan elkeen 'n nuwe identiteit gee en dat hy aan mense van ander nasies dieselfde voorregte skenk as diegene wat letterlik daar gebore is. Psalm 87 dui op die verlossing van die Jood en die nie-Jood, en dat hulle deur Christus se verlossingsbediening in 'n enkele kerk byeengebring word. Romeine 3 vers 22 lees,
die geregtigheid, naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus, vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie. Romeine 10 vers 12 sê, want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie, dieselfde Here tog is Here van almal en is ryk oor almal wat hom aanroep. Die psalmdigter se uitbeelding van die welvaart en voorspoed wat Sion beleef het, herinner aan Daniël se visioen waar die koninkryk van God 'n reuse berg word wat die ganse aarde vul. Dit herinner ook aan Jesus se gelykenis oor die mosterdsaad, waar die koninkryk van God 'n reuse boom word waarin die voëls van die hemel nes maak, soos in Matteus 13 vers 32 wat lees: wat wel die kleinste is van al die soorte saad, maar as dit gegroei het, groter as die groentesoort en 'n boom word, sodat die voëls van die hemel kom en nes maak in sy takke. 'N Vraag ter nagedagte. Let op Sion se bereidwilligheid in Psalm 87 om mense van alle nasies te aanvaar. Hoe word dit in Jesus se groot sendingsopdrag aan die kerk, naamlik om die evangelie aan alle mensegroepe te verkondig, bewaarheid? Matteus 28 vers 18 tot 20 lees, en Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. Hoe sluit dit aan by die oproep wat ons het om die drie engel boodskap te verkondig? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir hierdie boodskap wat U vir ons gee. Ek vra Here dat U ons sal versterk in ons geloof en dat ons sal besef dat ons is een nasie, een geboorteplek, Here, waar U ons geskep het. Ek bid, Here, dat ons sal besef dat die mense om ons is ook deel van U. Ek bid, Here, dat ons U drie ewige evangelie sal verkondig en dat ons so sal op U staat maak om ons die krag daarvoor te gee. Dankie dat ons op U kan vertrou. Ek vra dat U ons elkeen sal veilig behoed en bewaar vandag en elkeen se persoonlike gebede sal beantwoord. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weer eens dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.